Ok, met hierdie selfde inligting kan ons nou net sowel gaan en sê bereken die netto krag wat A gaan ondervind. A, die ene. Kom ons maak hom weer 'n kleur. Kom ons maak hom sommer rooi. Wat gaan nie netto die F netto wees wat A netto wat A ondervind as gevolg van B en C in die teenwoordigheid. Onthou, 'n mens, jy werk net met een op 'n slag met mekaar. Ok, soos ons gaan kyk in terme van A, weer heel eerste gaan ons kragtediagram teken. Met ander woorde, daar's A. As ons kyk tussen A en B, wat gaan B maak met A? Dis 'n plus en 'n minus. Hulle gaan mekaar aantrek. Met ander woorde, B gaan vir A soontoe trek. Nee. Soos in daai rigting gaan die F van B op A wees. Nee, hy gaan in daai rigting wees. Nou het ons klaar gewerk met B. Nou gaan kyk ons, nou is dit asof B nie meer daar is nie. Nou kyk ons net na C. Wat gaan met C gebeur? Of wat gaan C maak met A? C is negatief. A is positief. Soos C gaan ook mos vir A aantrek na daai kant toe. Soos hy gaan ook in daai rigting wees. Soos hier op ons kragtediagram gaan hy weer in daai rigting wees. So dis die F van C op A. Sien weer, ek wil die netto krag hê van A, soos daar is A al twee kere. So nou gaan ons hom net weer skryf, die F netto is gelyk aan die, en sien, altwee is weer in dieselfde rigting, soos ek gaan net plus. Ek is nou klaar gewerk, toe ek hier gekyk het, aantrekkend, afstotend, het ek klaar gekyk na daai plusse en minusse. Ek werk glad nie verder meer daarmee nie, want lading is 'n skalaar. So dan is dit die F van B op A plus, altyd in dieselfde rigting, plus die F van C op A. Soos dan is dit K, Q, A, Q, B oor R kwadraat plus K, Q, A, Q, C oor R kwadraat. En nou vul ons hulle weer alles in, dan is dit 9 maal 10 tot die 9, 7 maal 10 tot die minus 9, 3 maal 10 tot die minus 9, oor afstand tussen hulle twee is 0,5, 0,5, 0,05, sorry, 0,5 meter kwadraat. En dan hier is dit plus, ek gaan nou net hier onderskryf, 9 maal 10 tot die 9 maal A is 7, 7 maal 10 tot die 9, minus 9, maal 2, want dis mos C, maal 10 tot die minus 9, oor, en die radius nou tussen A en C is mos daai 0,05 plus daai 0,07. Soos die afstand gaan wees 0,05 plus 0,07 kwadraat. Ok, en dan is dit gelyk aan by alles tjoe op die calculator, en dan gaan dit wees soveel Newton in die rigting van B. of van C of positiewe rigting as jy daai positief gekies het.